Dan die petrolprijs gaan binnenkort veroorzaakt dat niet een van ons voertuig kan bekostigen om te onderhouden. Wat zie jij van die nieuwe petrolprijs? Ik denk eerder die regering is bezig om gewone mensen in de straat met die verhoging van die petrolprijs af te drukken. Die verhoging van die petrolprijs gaat noodwendig die hele kettingreactie op die prijs van alle andere commoditeiten worden. Die man in die straat meer nadelig gaan beïnvloed as die mense wat nou regtig groot salaris het. Ek het nie 'n verskil nie. Hy gooi elke keer 100 rand. Wat dink jy van die petrolprys? Ons kan niks aan die petrolprys maak nie. Brandolie is nou so duur. En die rand dollar is swak, die rand is swak, so die petrolprys is swak. Ons kan niks aan maak, ons kan net betaal en ry.